Hartlike goeiemiddag, goeienaand, goeiemôre, goeieaand. Ek weet nou nie wanneer jy luister na die boodskappe nie, maar baie welkom, baie dankie dat jy gaan die woord van die Here saam met my oopmaak en die woord van die Here gaan saam bestudeer en luister na dit wat die Heilige Gees met ons deel, sodat ons versterk kan word in ons geloof, want geloof kom deur die gehoor en gehoor deur die prediking van die woord van die Here. Goeienaand, ek is baie dankbaar om weer saam met julle te wees en ek glo dat die Here besig is met 'n wonderlike werk in elkeen van julle se lewe. Is my weer wonderlik om vanaand 'n paar mensies by te verwelkom, Marika, baie welkom, en ook Louise Barnard en dan Elise Botha, baie welkom. Baie dankie dat julle deel geword het van ons wenspan. Ek noem ons mos maar die wenspan. Ons is mos maar die manne en die vroue wat elke aand die woord van die Here ontvang. En ek sê dit mos maar altyd, ek het so 'n boodskapie ontvang van een van my gemeentelede wat vir my gestuur het en gesê dat Satan het geding met die COVID, maak hy die kerke toe, maak God 'n kerk van elke huis. Ag, dis wonderlik man. Dis wonderlik. Nou is elke huis 'n kerk, want die Bybel sê waar 2 of 3 bymekaar kom, daar is ek in hulle midde om hulle te bedien, om hulle te versterk, om hulle krag te gee. Ons leef nie in maklike tye nie. Ek was nou vandag 'n bietjie daar na my radiostasie toe waar ek uitsaai, en ek is op 2 radiostasies, een 'n nasionale radiostasie en een gemeenskap radiostasie, en 'n bietjie vergadering gaan hou daar, en so bietjie daar rondgeloop en 'n bietjie in die dorp gekom vir 'n slag, kan jy dit nou glo? En ek het dadelik gesien, tye is nie meer dieselfde nie. Tye is werklik waar, dinge is verkeerd, dinge is net nie meer reg in hierdie wêreld nie. En daarom dink ek is dit so belangrik dat ek en jy elke aand sal saam kuier totdat Jesus ons gaan kom haal. Al gaan hierdie grendelgreep en hierdie beskerming funksie oor, sal ek nie kan ophou met hart tot hart nie. Ons sal moed aangaan. Ons sal mekaar moed bemoedig, want die wêreld gaan nooit weer dieselfde wees nie. En ek wil vanaand voortgaan met dit wat ek gisteraand nie begin het. En dit is oor die bediening van die Heilige Gees. Ek is afhanklik van die Heilige Gees. Ek is absoluut sonder hom nie 'n tree vorentoe nie. Ek kan nie sonder hom nie. En Jesus, dank God, het beloof, hy sal bid en die Vader sal vir ons 'n ander trooster stuur. Met ander woorde, iemand in die plek van Jesus. Iemand wat Jesus se lewe, se salwing, se werking voort sal sit deur ons, deur ek en jou. En ek is opgewonde oor die werking van die Heilige Gees. Die Heilige Gees is 'n persoon. Hy is die derde persoon in die drie-eenheid. Hy is die Gees wat op die water gesweef het toe God gesê het, "Laat daar lig wees," en daar was lig. Hy is die Gees wat op Simson vaardig geword het toe hy 'n esel skakebeen in die hande gekry het en 1000 Filistyne daarmee verslaan het. Hy is dieselfde Gees wat op Moses gerus het om Moses wysheid en kennis te gee. Ook dieselfde wat op 70 ander gekom het. Hy is dieselfde Heilige Gees wat die mantel van Elia voorgestel het en Elisa. Hy is dieselfde Gees waarop Dawid vaardig geraak het toe hy daar die groot reus uitgehaal het en die Filistyne daardie dag 'n neerlaag toegedien het, soos in die geskiedenis nie daarna weer herhaal was nie. Dis dieselfde Gees wat op die profeet Jesaja gekom het en het geprofeteer van die maagd wat swanger sal raak en 'n seun baar. Dis dieselfde Gees waarop Daniël was toe hy gebid het 3 keer op 'n dag en in die leeukuil geland het sonder dat 'n letsel aan hom kom. Dis dieselfde Gees wat daardie dag die profete gesalf het om te profeteer oor Jesus Christus wat sou kom. Dis dieselfde Heilige Gees wat nadat Jesus uit die doopwater opgestaan het, op hom neergedaal het in die vorm soos 'n lig, in 'n vorm van 'n liggaam, soos 'n duif op iemand sou neerdaal. Wat 'n wonderlike werking het die Heilige Gees nie. Hy sal nooit verander nie. Hy bly dieselfde gister, vandag,
tot in alle eeuwigheid. En wat voor mij wonderlijk is, dierbare kind van die Heere, is die feit dat die Heilige Geest ek en jou nooit zal verlaat nie. Nooit zal verlaat nie, maar nooit zal verlaat nie. Ek is so opgewonde oor hom. Ek is so blij dat Jezus om vir my en vir jou gestuur het. En daarom is het belangrijk dat ons hom sal ken. Juist vir die feit dat daar so baie misleidende geeste is en hulle voordoen as die engel van die licht, maar hulle Satanse kinders, hulle is die demoniese magte wat ons probeer mislei en verlei. Daarom nooi ek jou uit, vraag jou mooi, hou jou Bijbel by de hand, terwijl ik met jou praat, zodat jij dadelijk kan gaan lees wat sê die woord van die Heere, want is al wat ek te sê het. Ek kan net vir jou sê wat die Bijbel sê, wat die Gees van die Heere wil ek moet sê, dis al wat ek vir jou kan sê. Ons het die Heilige Gees nodig, maar hy het 'n bediening, uiteindelik twee bedieningen, as ek het so mag uitdruk, dit wat ek en jy nou behandel, en dan het hy 'n ander bediening waar ek en jy later sal gesels, maar dit is fenomenaal diep, is 'n baie groot openbaring daardie, en is 'n werking waar ons God ewig dankbaar sal wees, as ek en jy net uit gaan vind wat het sal wees, maar ons sal daarby uitkom. Maar kom ons lees net weer ons tekstvers van gisteraan, ons lees in 2 Korintiërs 3 vers 7, en as die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer in heerlijkheid was, zodat die kinders van Israël nie die oog kon vestig op die aangezicht van Moses, vanweer die heerlijkheid van sy aangezicht, wat toch moest vergaan, hoeveel te meer zal die bediening van die Gees dan nie in heerlijkheid wees nie. Een baie wonderlijke saak. Jezus het gesê, wanneer die Gees kom, sal hy sekere dinge doen. Daai sekere dinge noem ek die bediening van die Heilige Gees. En ek is so dankbaar, dat ek jare terug geleer het, dat een mens het werkelijk nie 'n bediening nie. Dis die bediening van die Heilige Gees. Dis sy werk, dis sy bediening, dis sy manifestatie. Hy openbaar Christus, hy verheerlik Jezus, hy lei ons, hy leer ons, hy is in die plek van Christus, en al die eer aan ons hemelse Vader, omdat hy hom gestuur het, om ons nie as wese op hierdie aarde agter te gelaat het nie. Jezus het hom gestuur met 'n doel. En ons het nou al so paar van daardie redes behandel. Hy het gekom om ons te lei, ons te leer, ons krag aan te doen, te ondersteun. Hy is ons parakleet en ons het hom ons mooi uitgewerk en uitgevind wat het is as ons praat van die Heilige Gees, is ons parakleet. Maar vanaand wil ek verder gaan. Ons het gisteraan baie mooi geleer dat Jesaja 61 en Lukas 4 vanaf vers 18 is in vervulling, en ons het gekyk na die spesifieke werking en bediening van die Heilige Gees, en ons het gesien dat daar moet 'n blye boodskap uit die mond van die Heilige Gees kom, sodat hy die ootmoediges kan ophelder, krag gee om aan te gaan. En ons het gisteraand wonderlike tyd in die Here gehad, en dankie vir elkeen wat teruggekom het na my toe en gevra het vir gebed en gesoek het na gebed en julle harte oopgemaak het. Dis wat die Gees van die Here doen. Nou weet ek presies waarvoor om vir jou te bid en die Here te vertrou vir jou, vir 'n deurbraak in hierdie donker tyd waarin ons lewe. Jy sien, die Heilige Gees was op Jesus Christus. En die Bybel sê, Jesaja 61, sy profesie wat sê, die Gees van die Here, Here is op my, omdat die Here my gesalf het. Daar die salving was op Christus geweest. En die Bybel sê vir my in Handelinge 10:38, met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Hy het die land deurgegaan, goed gedoen en allemaal genees wat onder die mag van die duivel was. En dan hoor ek die woorde van Jesus daar in Johannes, waar hy met die apostels en vir die kerk sê, soos my Vader my gestuur het, so stuur ek julle. En ek dink dis ons elkeen, nie, ek dink nie, ek weet het, dis elkeen vir ons 'n verantwoordelikheid om 'n absolute verhouding met die Heilige Gees te hê. Dis hy wat ons leer, dis hy wat ons lei, dis hy wat ons ondersteun, dis hy wat ons krag gee, dis hy, dis hy, dis hy en niemand anders te nie.
Dis hy wat die woord aan ons openbaar, want hy toch is die schrijver van die Bijbel. Hij is die auteur van hierdie Bijbelboek wat voor my ople, hier vanavond, halleluja, en ek is blij. Ek wil net vanavond vir jou sê, dat die bediening van die Heilige Geest is fenomenaal. Dis absoluut fenomenaal. Die oomblik, die dag, toe ek besef het, dat het is die Geest van die Here Here wat in my en deur my lewe werk, toe al my menselijke kracht en al my menselijke probeer en al my menselijke doen opgehou. Absoluut opgehou. Ek het begin besef dat ek is maar net soos 'n donkie waarop Jezus Jerusalem ingery het. Soos ek maar net die tempel van die Heilige Gees. Hy doen die werk. Hy werk deur my. Hy salf my om te kan praat. En die Bybel sê dat hy my sal sê wat ek moet sê. Is dit nie wat Jezus gesê het nie? Ja, hy het gesê. En ek is so dankbaar dat Godse Gees in my is, met my is, en ook in jou en met jou is. En daarom kom ek vanavond aan jou toe en ek praat met jou oor die tweede deel van die bediening van die Heilige Gees. Die tweede deel van die bediening van die Heilige Gees. En of ek nou vanavond 10 minute praat of 20 minute of 18 of 15 minute, maak nie saak nie. Maar ek wil vanavond met jou praat oor die tweede deel van die bediening van die Heilige Gees. Halleluja! En ek is regtig waar, ek is opgewonde oor die tweede deel van die Heilige Gees. Ek is verseker daarvan, dat jy ook gaan bly wees om te hoor, wat is die tweede deel van die Heilige Gees se bediening, wat Jesus Christus kom doen het op hierdie aarde. En ek denk net vanavond, dat ek en jy moet asseblief nooit die Heilige Gees bedroef of die Heilige Gees van ons laat weggaan nie. Julle moet hom lief hê. Julle moet hom hou. Julle moet hom regtig waar deel maak van julle lewe en van julle alles wat in julle is en alles wat hy vir ons kan doen, moet ons opreg waardeer. Halleluja. Die Bybel leer my iets, en ek gaan net 'n paar skrifte met jou deel, voordat ek die bediening van die Heilige Gees nou gaan oorpraat. Nommer 1, sê die Bybel, welgelukzalig, Psalm 119:2, welgelukzalig is die wat sy getuienisse bewaar, hom van ganser harte soek. Psalm 139:34, gee my verstand, dat ek die wet kan bewaar, ja, dat ek dit kan onderhou van ganse harte. Die Bybel sê vir my, Psalm 119:145, ek het geroep van ganser harte, verhoor my o Here, ek wil die insettinge bewaar. Spreuke 17:3 sê, die smeltkroes is vir die silwer en die oond vir die goud, maar die Here toets die harte. Toets die harte. Ek wil jy moet verstaan dat die Here die harte toets. Die Here die harte deursoek. Die Here die niere beproef en so ook die harte. Ek het 'n rede hoekom ek dit sê. Ek het 'n rede hoekom ek vanaand vir jou sê dat God deursoek jou hart. Nou die eerste ding wat dalk in jou gedagte opkom, wanneer ek nou sê die Here deursoek
jouw hart, dan denk ik, die eerste ding wat in je opkomt, hij gaat mijn zonde zien. Hij gaat mijn zwakheden raak zien. Ik moet hem niet vertrouwen met mijn hart niet. Want als ik mijn hart aan hem ga opmaken, gaan hij dat mijn fouten raak zien. Je weet, ek en jy het ons allemaal zo'n so speciale kamerkie in ons harte, wat ons wegsteek. En ons moet nie. Ons moet die Heere toelaat in ons hart. Die Bijbel sê die volgende, en ek lees het vir jou. Psalm 10 vers 17. Heere, U die begeerte van die ootmoediges gehoor. U sal hulle hart versterk. U oor sal luister. Psalm 13 vers 3 vraag. Hoe lang sal ek planne beraam in my siel? My kommer in my hart oordag. Die psalmdichter vra, hoekom sal kommer in my hart bly? Hoekom is dit daar? Psalm 17:3 sê, U het my hart getoets, dit in die nacht ondersoek. Ek dink nie dat ons moet vanaand, en ek het een gebed vanaand, is dat ek en jy ons hart sal oopmaak vir die Heilige Gees. Ek dink is belangrik. Hoekom sê ek vanaand so? Hoekom sê ek so? Ek sê so, omdat die Heilige Gees een baie spesifieke bediening het. Een baie spesifieke bediening het. En daar die bediening is die volgende. Kom ek lees vir jou, Jesaja 61 vanaf vers 1. Die Gees van die Heere, Heere is op my, omdat die Heere my gesalf het, om een blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenis van hart. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenis van hart. Die Bybel sê in Psalm 34:19, die Heere is nabij die wat gebroken is van hart. Hy verlos die versla is van gees. Die Bybel sê in Psalm 51:19, die offers van God is een gebroken gees. Een gebroken versla hart sal u, o God, nie verag nie. Psalm 147 vers 3, hy genees die wat gebroken is van hart, hy verbind hulle wonde. En ek dink vanavond, is het juist die tyd wat ek en jy moet hoor, dat ons God moet vertrou met ons hele hart. Met ons hele hart. Ons moet God vertrou met ons hart. Met ons hele hart. Nie met 'n bietjie nie. Met ons hele hart. Vertrou op die Heere. Met jou hele hart. Nie halfpad nie. Nie bietjie nie. Met jou hele hart. Ek weet nie hoekom ek het sê vanavond nie, maar die Heere weet het. Ons, ja, jy het seer gekry.
Ja, jou hart is stikkend. Ja, jy kan niemand vertrou nie. Ja, jy kan nie meer jou hart oopmaak en deel met iemand nie. Ek weet, ek verstaan dit dalk nie, maar ek weet hoekom mense dit doen. En, maar ek kom vanavond aan jou toe en ek pleit by jou vanavond. En ek sê vir jou, dat jy moet die Here vertrou met jou hele hart. Onthou jy nie die woorde van God toe hy gesê het, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel nie? Godse liefde tot ons sal ons nooit in die steek laat nie. Want God wil ons hart genees. God wil vanaand kom deur die bediening van die Heilige Gees. Jesus het baie harte genees op aarde terwyl hy hier was. En ek glo dat daar die bediening nog nie opgehou het nie. Ek glo dat die bediening van die Heilige Gees, van die verbinding van die gebrokenis van hart, nog steeds vanaand tot my en jou beskikking is. Ek en jy kan nog vanaand ons hart aan die Here openbaar en sê, Here, dis hoe my hart lyk. Dis hoe my hart lyk. En weet jy wat, ons moenie enigiets wegsteek nie. As ons vanaand met God praat en die Heilige Gees vra om ons harte gesond te maak, moet ons ons hele hart aan hom oorgee. Ons hele hart. Ons hele hart. Ons hele hart. Ons wil niks terughou nie. Ek sê baie keer vir mense, as hulle in my spreekkamer sit, dan sê ek, onthou net een ding. God kyk verby wat die mens kyk. God sien die hart raak. En al wat die Here wil hê, is ek en jy moet met ons hele hart net na hom toe kom en vir hom sê, Here, kom bedien my hele hart. So stikkend as wat hy is, so vol bekommernis as wat hy is, so gebroken as wat hy is, so vol haat as wat hy is, soveel verwyd as wat hy in hom het, soveel bitterheid as wat daar is, kom genees net vanaand my gebroken hart. Want dis 'n bediening van die Heilige Gees. Dis 'n bediening. Want die Here wil hê op die einde van die dag moet jy uitroep, ek wil die Here loof met my hele hart. Ek wil al u wonders vertel. Ons hart maak saak vir God. Daarom is dit nog steeds 'n bediening van die Heilige Gees vandag nog. Jy is nie vanaand naby my nie. Jy is dalk in Beaufort Wes. Jy is ver van my af. Maar die Gees van die Here, Here is waar jy is. Die Here hoor nou wat ek hier sê vanaand. Inteendeel, hy gee my die boodskap. Hy gee my die boodskap om oor te dra. En ek wil net hê jy moet vanaand net hoor, net voordat ek vir jou bid, wil ek jy moet net iets hoor. Onthou julle daai skrif in Spreuke 3 vers 5? Vertrou op die Here met jou hele hart. Dit gaan nie hier altyd net oor geloof nie, of oor eie insig of eie wysheid nie. Maar ek wil jy moet vanaand hoor dat ek en jy God moet vertrou met ons hart. Nee, jy moet nie een mens vertrou nie. Stem saam met jou. Maar vertrou die Here se Gees. Want dieselfde Gees wat op Jesus was, wat Jesus in staat gestel het om die gebrokene van hart te verbind, is dieselfde Heilige Gees vanaand daarna by jou. En ek wil vanaand vir jou bid. En ek wil hê jy moet werklik waar jou hele hart oopmaak vir die Here. Jy moet juist vanaand in hierdie bediening, nou, wanneer jy ook kan luister, môre aan, môre middag, volgende week, ek weet nie wanneer jy gaan luister nie, maar het maak nie saak nie. Hierdie boodskap sal vir ewig in die hemele wees, want is God se woord, nie mense nie, en die woord van die Here sal standhou tot in alle ewigheid toe.
Die Heilige Gees, sy bediening is om gebroken harte heel te maak. En dalk is het niet voor jou vanavond bedoel nie. Dalk is het voor iemand anders voor wie jy die boodschap moet stuur. Maar ek weet, jy luister naar mij vanavond. Of wanneer jy ook kan naar mij luister. En jij weet, ek weet dat jij weet, dat ek weet, jij weet, dat het is juist jij wat een gebroken hart het. Wat een stikkende leven het. Wat niet meer weet wat er kan doen nie. En ek wil vanavond vir jou bid. En ek wil jy moet vanavond God vertrouwen. Vertrouw met jou hele hart. En ek gaan die Heilige Gees vra om in jou hart jou te verbind vanavond. En als hierdie boodskap niet voor jou is nie, stuur om vir die persoon wat om nodig het. Want God is in die bezigheid van gebroken harte te verbind. Hij is in daar die bezigheid. En vanavond in Zuid-Afrika en reg oor die wereld, het hy nog nooit opgehou om gebroken harte te verbind nie. Kom ek en jy vertrouw, God die Vader, sy gees vanavond te stuur, en sy bediening in ons harte te kom uitleef, en elke gebroken hart te verbind vanavond. Vader, ek kom vanavond na u toe in Jesus naam. Here, u ken ons harte, want ek het so pas gelees uit die Bijbel, uit baie skrifte, waar u sê, u deursoek en ondersoek en kyk na ons harte, selfs in die nacht, kyk u na daar die verslae hart, en al die mooie dinge wat u beloof in die woord. Maar Here, hier is mense vanavond wat na my luister, wat vandag na my luister, wie sy harte stikkend is, hulle is te bang om enig iemand te vertrou. Maar Here, ek vertrou u. Ek vertrouw u dat u vanavond daar die gebroken harte sal verbind, Here. Verbind elke gebroken hart. Verbind elke gebroken huwelik. Verbind elke gebroken huisgesin. Verbind elke gebroken verhouding. Verbind elke gebroken ouer kind ouer verhouding. Here, verbind het vanavond en doen een wonderwerk in elkeen se lewe. Ek lê hart tot hart sy mensies en ook hulle na wie hulle die boodskappe stuur by u voete neer vanavond, Here. En ek smeek u my God, laat u gees hierdie wonderlike bediening van die gebroken harte te verbind, dat die gees van die Here, Here, hierdie bediening sal aflê in elke een wat na my stem luister. Ek dank u daarvoor, Vader, in die naam van Jesus Christus, onze Here. Amen en amen. Indien my wil kontak, ek is Prof. Pieter van Wyk. My telefoonnummer is 072-409-1885. Tot morgen ontgroet ek jou. En ek wil net vir al ons mense sê, julle wat vir my julle gebedsversoeke gestuur het, ek bid elke aand vir julle. Ek bid regtig elke aand vir julle. En hart tot hart, en al ons vriende daar buiten, na wie hart tot hart die boodskappe stuur, weet, ek bid elke aand speciaal vir julle. Mag die Here elke gebroken hart, gebroken verhouding, gebroken huwelik, gebroken ouers, gebroken kinders, herstel en genees vanavond. In Jesus naam, tot morgen groet ek julle. Tot ziens.